Então, Ben, swak kommunikasie, daar is 400 van ons mense reeds daar onder. Gaan ons hier staan en nonsens praat of gaan ons hulle ondersteun? Ons gaan. Ons is op pad. Skies toch, Isaac, hoor net of hy daar ander klomp mense ook kan kry. Hou net aan vir hy, hou net aan vir hy. Kan hy manne wat, kan ons net gaan klaar praat? Die praat. Yes, Baren. Waar is julle? Kan ons net gou klaar praat, boys? Voor die bak. Hier agter jou. Nee, mense hier, dan gaan ons een drang bring by ons huis. Ons wag. Nee, hier is 400 van ons mense onder die dorp, hulle moet hiernaartoe kom nou, asseblief. So basically what we're saying there from one of the farmers, they are going into town now. Ons gaan in 'n formasie by mekaar loop. Moenie ver van mekaar af loop, jy moenie aparte pelotonne vorm nie. Ons loop in een bataljon by mekaar en ons gaan probeer om op weet in geluk te loop. Wat wil hem praat? Waar is Willem? Hy het my nommer. Baie mense het vir my gesê ek moet opstaan en praat. Ek sê net, selfs al sê jy, as hulle op ons skiet, dan staan ek op en ek verklaar oorlog in hierdie land. Was 'n vieslike taktiese besluit. Ek kan myself nie daarmee verenigselwig nie. Ek gaan saam na die manne op die plaas toe. Ek distansieer myself heeltemal hiervan af. Nie omdat ek my van die mense af distansieer nie. Ek weet die bewoording was as hulle, maar nog steeds, om net daai te noem, om net hierso te staan by SABC en daai woorde te noem. Ek kon dit nie glo nie. Ek kon nie glo dat ons so kortsigtig is om sulke goed te doen nie. Ek gaan na die manne op die plaas toe. As iemand wil saamkom, is hulle welkom, dankie. Okay, basically what he was saying there is that, or what we're getting from the ground is that there somehow of division between the farmers here in Senekal. Some of them want to go to town and protest. Others want to keep it peaceful and just steer clear of any chaos that might erupt. But let me hand it over to another speaker. Dat die verdeeldheid gesaai word nie. Ons is nie hier om te beklei nie, ons is hier om te sê, Malema het gesê, sy woorde gister was gewees, toe die onder man vir hom gevra het, as daar 'n oorlog uitbreek, toe sê hy, so be it. Ons sê, ons wil nie 'n oorlog hê nie, maar wat moet ons doen, die hele tyd weghardloop? Ons is nie slapgatte nie. Sorry Ben. Staan net jou man. Ons is hier om ons te bewys wie en wat ons is. Hier staan 'n swart man van Oos-London wat saam met ons voel, wat hierdie regering wil aanvat. Hy wil vir Malema aanvat. Hulle wou hierdie man 2 keer doodgemaak het omdat hy die waarheid praat. Hulle wil weet gaan waar. Ladies and gentlemen, please. We are going to support our farmers and the farm workers there. Please, ek vra asseblief mense, kom ons gaan soontoe. Die mense soos die leiers wat hulle gesê, julle kan ook hierso bly, maar my doel is, ek gaan daar so saam met Asmalema met die elwels vir julle doodmaak. Hy moet begin met Petrus. Ek is hierso om julle te unite. South Africa must unite with the farmers. Now, that's why we say that our president is bangkat. President Ramaphosa, you are coward. You are coward, President Ramaphosa, because you can't help our farmers. Ek kan vir ons boere te beskeer hom nie. Jy's 'n bank gaan saam met jou bietjie kleiner. Saam met daai. Okay. Kom Pedro.